Welkom by vandag se lesing oor handelsmerkbesluite. In vandag se mededingende mark is 'n sterk handelsmerk 'n maatskappy se waardevolste bate. 'N Handelsmerk is meer as net 'n logo, dit is die 'n kliënt se hele ervaring het met jou maatskappy. Verstaan die sleutelelemente wat om 'n sterk handelsmerk te bou is noodsaaklik. Die kernelemente van 'n handelsmerk kan gekategoriseer word in twee hoofgroepe: visuele identiteit en handelsmerkstem. Visuele identiteit sluit die handelsmerknaam, logo, kleurpalet, tipografie en beelde in. Elk van hierdie elemente speel 'n belangrike rol in die skep van 'n herkenbare handelsmerk. Die handelsmerknaam moet onvergeetlik wees en die essensie van jou maatskappy weerspieël. 'n Goed ontwerpte logo dien as 'n visuele afkorting vir jou handelsmerk. Kleure emosies oproep en beïnvloed handelsmerkpersepsie. Tipografie beïnvloed hoe jou handelsmerk waargeneem word en konsekwente beelde help om 'n samehangende handelsmerkverhaal te bou. Handelsmerkstem verwys na die persoonlikheid en toon wat in alle kommunikasie gebruik word. 'n Konsekwente handelsmerkstem bou vertroue en laat kliënte toe om met jou handelsmerk te skakel. Die bou van 'n sterk handelsmerk is 'n deurlopende proses. Deur hierdie handelsmerkelemente strategies te gebruik en konsekwentheid te handhaaf, kan jy 'n unieke en herkenbare identiteit skep. Dankie vir jou aandag.